hierdie boks met briefies van my kinders. Van dit is sommer so 'n vinnige geskribbelde papiertjie, ander is mooi helder ingekleur met iets mooi op die hart. Ek weet wat hierdie briefies vir my beteken en ek sien my kinders elke dag. Nou dink aan ons bejaardes wat leef vir hulle kinders en nou so intens verlang. 'n Ouerhuis in Pretoria het die waarde van briefskryf weer ontdek. Hulle laat hulle bejaardes 'n brief skryf vir hulle kinders. Dis 'n soort terapie, maar hulle stuur dit nog nie vir die kinders nie, want dit is ontstellend om te lees hoe geweldig intens en erg die bejaardes hierdie tyd van afsondering beleef met woorde soos eensaam en baie bang wat verbykom. Dit het ons span by Groot FM laat wonder, kan ons nie vir hierdie generasie wat groot geword het met 'n briefie in die posbus, weer uit die hart uit en met die hand 'n briefie skryf nie? Sommer net so ietsie persoonlik van wie ek is, hoe ek my tyd in hierdie inperking gebruik, met 'n woord van bemoediging en dalk 'n spesiale skrifgedeelte. En ek wil jou nooi, kom skryf saam met ons. Dan gooi jy jou of jou kinders se briefie, 'n foto van daai briefie in ons rooi posbus op Groot FM se webblad. Ons gaan elkeen van daai briewe uitdruk en by die ouerhuise in Pretoria uitdeel. Met pen in die hand kan ons weer hoop in die harte bring van ons weerlose en eensame bejaardes.